Ik zie in mijn geest die glorie in die almacht van die Heer, die Allerhoogste, wat een liefde oor zij koninkrijk regeer. Hij beloofde aan die einde op die wolken kom mij weer. Hij is koning, hij regeer. God created us to be winners. Circumstances program us to be victims. Ware woorde van Dr. Pieter van Jaarsveld, sielkundige. In die Bijbel, in Handelinge 27, lees ons van een skip wat op pad is naar Italië. Tijd van die jaar, dis vroeg herfst. Maar daarna by die kus van Kreta is die skip vastgevang in een geweldige storm. In daardie tyd van die jaar het die gevreesde stormwind die Heraklion gewaai. En hierdie wind het absoluut hierdie skip vastgegryp en vir hom meegesleer rigtingloos, koersloos. Ons lees daar so mooi Handelinge 27. Vir baie dae het die mense op hierdie skip glad nie die son of die maan of die sterre gesien nie. Nou, ons moet onthou, in daardie tyd was die maan, die son, die sterre, die instrumente, mens kan sê die GPS, wat vir hierdie ouens gehelp het om rigting te bepaal, om die skip op koers te hou. Met ander woorde, hierdie wind dryf hierdie skip aan, in 'n donker tonnel van angstigheid en onzekerheid. Op een stadium met die bemanning die skip onderom, met touwe vastgemaak om die skip te probeer versterk. Ons lees op een stadium het hulle die skeepsvrag oorboord gegooi. Self die skeepsinstrumente het hulle oorboord gegooi, in een poging om die skip ligter en veiliger te maak. Maar feit bly staan, buite beheer, hopeloos, rigtingloos, doelloos, moedeloos, hopeloos, is hierdie wind besig om hierdie skip eenvoudig die onbekendheid van die donkerte in te sleer. Hierdie skip is letterlijk een prototype van die lewe. Want op hierdie skip kry jy christene, maar ook nie christene. En een van die christene wat op hierdie skip was, was niemand anders nie as Paulus. Paulus op pad Rome toe, want hy moet voor die keizer gaan verskyn. So, die kerk en die wereld is precies op diezelfde skip, in diezelfde bootjie, en ook nog vandag. Diezelfde lotgevalle wat die wereld tref, tref ook die kerk. Wanneer een brander breek oor die boeg van die skip, dan word die kerk nat, maar ook die wereld word nat. Die christene op daardie skip word papnat, maar ook die nie-christene word papnat. Wanneer dit nie reën nie en daar droogte is, is nie net die nie-christene se skape wat doodgaan nie, maar ook die christene se skape gaan dood. Inflasie tref nie net nie-christene nie, maar ook vir christene. COVID-19 hou nie net gevaar in vir nie-christene nie, maar ook vir christene. COVID-19 en die gevolge daarvan word gevoel deur elke liewe mens in hierdie wêreld. Elke mens ervaar wat COVID-19 aan sy of haar eie lyf kom doen. COVID-19 is nie 'n gevaar vir nie christene nie, maar ook 'n diep gevaar vir christene. Almal in die wêreld, sommige word siek, sommige word gesond, sommige het gesterf, sommige se salaris is gesny, sommige het hulle werk heeltemal verloor, sommige is in isolasie. Maar nou is het so dat een fysische storm word ook altyd een geestelike storm. Want dis nie net ons geveg teen die elemente daarbuiten of die omstandighede waarin ons onsself bevind nie. Maar dis ook een geveg teen daar die emoties, daar die stormachtige emoties
hier binnen ons. Emoties en gevoelens van wanhoopigheid, hopeloosheid en moedeloosheid. Daar die emoties van, ik wil opgee, ik wil tou opgooi, ik is bezig om negatief te raak. Wanneer die nood op hierdie ramskip op sy hoogste is, is dit Paulus wat opstaan en die leiding neem. Nou kijk, Paulus het op hierdie skip geen status gehad nie. Inteendeel, hy was maar net een gevangene. Hy was een bandiet. En verder het Paulus nie baie kennis gehad, kundigheid in die dag gelee, van seevaart of die weerpatrone nie. Maar Paulus staan op. Hy kan eintlik niks doen nie. Want wat kan een mens nou doen as dinge buite beheer is? Paulus staan op, maar eindelijk het hy geen plan nie. Het hy geen antwoord nie, het hy geen raad nie. Want wat plan, wat raad kan een mens nou hê, as alles te vergeefs blyk te wees? So Paulus staan daar op, hy neem toch die leiding, en het lyk amper asof van daar die oomblik af, Paulus die kaptein van hierdie skip beginne word. Al wat Paulus gehad het, was sy geloof. Sy geloof in die God aan wie behoort. Want daarom het Paulus gesien wat die andere mense op die skip nie gesien het nie. Want geloof beteken mos om te sien wat ander nie kan sien nie. Daarom het Paulus geweet wat die andere mense op die skip nie geweet het nie. Die andere man op die skip het gedink, die storm, die Heraklion net hand het geruk. Maar Paulus het geweet, geen storm, selfs die Heraklion, kan nie die skip ruk uit die hand van God nie. En daarom, as Paulus praat, dan preek hy nie. Hy is ook nie voorskriftelik nie. Nee, Paulus getuig. Hy getuig maar net van die God aan wie behoort. En dan kom hy so mooi, Handelinge 27 vers 23. En hy sê, manne, julle moet moed hou. En daar die woordjie moed, kom van 'n Griekse woord af, versuite, wat in diepste beteken om moed te hou met een blye gemoed of met een vrolijke hart. So Paulus en ek daar vir die manne, manne, julle moet bly van gemoed wees, bly moedig. Baie Engelse vertalings noem dit daar en lees jy daar, be of good cheer, lift up your heads, lift up your spirits. Want sê Paulus, die God aan wie ek behoort, sal in sy goedheid nie toelaat dat een van julle op die skip sy lewe verloor nie. Nie sê hy, God sal in sy goedheid van julle beskerm ter wille van my. Vers 25, manne, julle moet moed hou. Wees blymoedig. Be of good cheer. Lift up your spirits. Lift up your heads. Ek vertrou op die God aan wie ek behoort. As daar ooit 'n tyd was in die geskiedenis van die wêreld wat die kerk leiding moet neem in die wêreld, wat gelowiges die voortou neem, wat gelowiges die pas aangee, wat gelowiges nie maar net termometers is en wat sê hoe warm die oond is nie, maar thermostate geword het, wat die hitte van die oond bepaal, dan is het nou. Dan is het nou. Ons het ook nie antwoord nie. Net soos die wêreld daar buite. Want die wêreld daar buite het nie antwoord nie. Die wêreld daar buite raak al hoe meer doelloos, al hoe meer rigtingloos. Ons het nie die antwoord nie.
Ons as gelowiges weet ook nie wat om te doen nie. Maar ons het vir God. En dit is die verskil. Ons het vir God. En daarom kan ons maar net teenoor die wêreld getuig van die God aan wie ons behoort. En daarom kan ons maar net 'n getuienis wees in hierdie wêreld van die goedheid van God. Van sy genade wat vir elke sterfling genoeg is. Van sy liefde wat geen grense ken nie. En waarvan niks of niemand en ook geen storm ooit vir ons kan skyn nie. Ja, ons kan nie preek nie. Ons mag nie voorskriftelik wees nie. Ons het niks om te sê nie. Ons kan maar net getuig van die God aan wie ons behoort. In stormagtige situasie maak van mense slagoffers. Hoe sê dokter van Jaarsveld? Circumstances program us to be victims. En hierdie skip was geen uitsondering nie. As jy kyk na daardie skip, dan sien jy die moedeloosheid. Dan sien jy die hopeloosheid en die hulpeloosheid. As jy kyk na hierdie ramskip, dan sien jy nie wenners nie. Jy sien slagoffers. Slagoffers van die Iraklidon. Mense wat so vreesagtig is. Mense wat so angstig is. Hulle eet nie meer nie. Hulle slaap nie meer nie. Hulle het alle hoop oorboord gegooi. Daar is geen hoop, daar is geen moed. Oor hierdie wêreld hang daar vandag 'n donker wolk. 'n Donker wolk van angstigheid. 'n Donker wolk van onsekerheid. Die wêreldekonomie is besig om te steier. En dis juist hier waar ek en jy saam met Paulus moet opstaan en waar ons ons getuienis moet laat hoor. Waar ons moet getuig van die God aan wie ons behoort. Paulus, na 14 dae, is dit weer hy wat opstaan. Is dit hy wat vir die manne sê, manne, julle moet nou kom en julle moet iets eet. Vir 14 dae lank het julle niks geëet nie. Ek kan vir julle beloof dat die God aan wie ek behoort nie sal toelaat. Sê so mooi, dat daar een haar van julle kop af sal val nie. En die volgende oomblik, Handelinge 27, daarby vers 35, kom Paulus. En in die teenwoordigheid van allemaal op die skip, voor hulle oë, het hy brood geneem, en het daar die brood gebreek, en hy het vir God gedank. Let wel nie in smeekgebed nie, nie in klaaggebed nie, 'n dankgebed. En Paulus het die brood geëet, en so letterlik die nagmaal gevier, voor die oë, van hierdie ander mense, wat saam met hom op daardie rampskip was. Te midde van die storm, het Paulus al by voorbaat die verlossing van die storm gevier. Een mens sou kon sê dat Paulus het gevier dit waarin hy geglo het. Hy het geglo dat hulle verlos gaan word van die storm. Dat hulle die storm gaan oorwin. By voorbaat is het Paulus wat nou al die uitkoms van sy geloof kom vier. En wat maak die ander man op die skip? Daar staan so mooi geskrywe vers 36. Hierdie manne het Paulus
sy voorbeeld gevolg. Hulle het allemaal moed geskep en hulle het beginne eet. Net met sy voorbeeld, net met sy getuienis, het Paulus die hele atmosfeer op daardie ramskip verander. Het Paulus 'n verskil gemaak aan al die ander mense wat saam met hom op daardie ramskip was. As ons kinders van die Here en gelowiges 'n verskil wil maak aan die wêreld daar buite, dan moet ons eerste van alles hier by onsself begin. Want eerste van alles moet onsself eers getroos wees. En moet ons onsself kan troos met die God aan wie ons behoort. Sondag vir Sondag sing ons in hierdie kerk lied 292 in die liedboek. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop. Dis my anker. Dis my vaste hoop. Dis my anker. Dis my vaste hoop. My troos in lewe en dood. My troos in die koue. My troos in die hitte. My troos in COVID-19, my troos in isolasie, my troos by die huis sonder werk, daar is dit een troos, dat ek deur Jesus aan God behoort. Die wêreld daar buitekant is besig om moedeloos te word. Mense is besig om soos die manne op die boot alle hoop oorboord te gooi. Het ons die afgelope tyd ook hier in die Parel ervaar nie. Vooral met die koue van die afgelope week. En dan nog ook die beerdkrag. Dis koud, dis nat. Dis donker. Dis die onsekerheid van COVID-19. Sommige papas en mamas moes toch ons reeds van 5:30 af werk toe gaan. Dan moet die kinders klaar versorg wees. En is donker. Daar is die elektrisiteit nie. Dis koud en is nat. En jy kon die afgelope tyd in die Parel hoor, die afgelope week, hoe positiewe mense neig tot negativiteit. Hoe altyd hoopvolle mense besig is om moedeloos te raak. As ons as kinders van die Here 'n verskil aan die wêreld wil maak, moet ons eers self getroos wees, sodat ons die mense daar buite se hande kan vat, ten einde ook vir hulle te kan troos. Maar in die tweede plek sal ons werklik vir God moet vertrou, sal ons werklik moet glo in die Here Jesus, en ook daardie vertroue en daardie geloof leef. Sal ons moet ophou om af te kyk, ophou om rondom ons te kyk, sal ons weer moet leer om op te kyk, in die woorde van Hebreërs 12, ons oë gerig op die Here Jesus, sodat ons nie geestelik moeg word, en sodat ons nie moed verloor nie. In die derde plek, kom ons vier, soos Paulus, te midde van die storm, in hierdie ongemaklike onsekerheid van COVID-19, kom ons vier vandag ons verlossing, ons uitkoms, kom ons vier vandag dit wat ons glo. Gryp daarom 'n stuk brood en breek dit. Gooi daarom glas, wijn in een glas, as jy wijn het, so nie gebruik sommer Coke of Oros, en vier jy op jou eie alleen, of saam met jou gesin, of saam met jou vriende, dit waarin ek en jy glo, namelijk verlossing
van COVID-19, dat daar morgen een nieuwe dag voor ons allemaal zal aanbreken, dat daar uitkomst gaan wees, omdat ons God goed is, maar ook groot is. Kom ons vier vandaag, dit wat ons hoop, dit wat ons geloof. En laat ons een voorbeeld wees voor die wereld daarbuiten. Laat ons een voorbeeld voor allemaal wees, samen met wie ons leef, voor wie ons raak leef, het sy op straat, in een winkel, bij die werk, bij die school. Laat ons een voorbeeld wees, ons attitude, ons levenshouding, laat ons geloofshouding een voorbeeld wees, zodat ons met ons voorbeeld vermoedelooses kan moed gee, verhulpelooses kan hulp gee, verhoopelooses kan hoop gee, vergoddelooses aan God kan gee, dat ons vir bedruktes blymoedigheid kan gee, dat ons vir beswaardes triomfantelijkheid kan gee, dat ons vir aflekvoels nieuwe leven kan gee. Jezus kom in Johannes 16 vers 33 en dan praat hy daar met sy disciples, hy kom praat met jou en met my, hy kom praat met die kerk en dan sê Jezus, in hierdie wereld sal julle dit moeilik hê. Daar sal virusse wees, daar sal siektes wees, daar sal oorstromings wees, daar sal die diepwaters wees, daar sal die brandende vuuroonde wees, daar sal die werkloosheid wees, daar sal probleme wees. Maar sê Jezus, versuite, diezelfde woord wat Paulus gebruik in Handelinge 27, versuite, be of good cheer, wees blymoedig, lift up your spirits, lift up your heads, wees triomfantelijk, celebrate, want sê Jezus, ek het alreeds die wereld oorwin. Laat ons daarom gaan leef, ten spijte van die neerdrukkende omstandighede. Laat ons leef en laat ons voluit leef. Laat ons as gelowiges die pas aangee. Laat ons die voortouw neem. Laat ons leven met blymoedigheid in die oorwinningskrag van Jezus Christus, zodat die wereld kan geloof. Heer Jezus, baie dankie, dat u alreeds die wereld, die sonde, die dood, die boosheid oorwin het. En jou vandag vir ons, Heere, om in hierdie slipstream van die oorwinning te kom leef en om een wereld uit te nooi om saam met ons in die glijstroom in te beweeg, zodat ons met moed en met hoop en met levensvreugde ook hier die moeilike, moeilike omstandighede te boven te kan kom. En dat ons al vandag sal vier die oorwinning, daar die heerlijke zekerheid, dat niks, dat niemand, geen storm, ook nie COVID-19, vir ons sal onderkry nie, vir ons uit die hand sal ruk nie. Dankie dat ons vandag saam met die psalmis kan bid en kan sê, Here, toe ek gedink het my voete gly, was het die liefde, die trouwe liefde wat my reg opgehou het. Here, toe ek met baie onrus aan my hart gesit het, was het die vertroosting wat my rustig gemaakt het en wat my verblij het. Aan u, o Here, al die eer, in die naam van Jezus. Amen. Lof, prijs, omhaal.